My wens vir die week aan jou. Aan almal aan diens by Mittal, Sasol en ander fabrieke. Mag julle almal goeie produksie lewer en 'n veilige week beleef. Aan almal wat ons besighede en privaat eiendom oppas, mag julle werk vreedsaam en sonder gevaar verloop. Aan die polisie op nimmereindigende diens, ons gedagtes is met jou tydens jou konstante dagtaak. Aan al die personeel werksaam by ons ouetehuise reg oor die hele Valdriehoek, mag julle skofte wees sonder ernstige gevalle en julle take net genotvol. Aan passasiers en treinpersoneel op reis op die spoorlyne van ons pragtige streek, mag julle reis rustig voortgaan en 'n veilige een wees. Aan almal wat ons brandweerstasies en ambulanse beman, mag God jou beskerm tydens enige gevaar en waagstukke van julle grootmoedige take. En aan motoriste op reis op ons donker en eensame paaie, waak teen spoed en mag julle veilig aankom by julle huis en geliefdes. Aan moeders oral wat hul kleingoed versorg, mag jou vreedsaam slaap en verfris wakker word. Aan dokters en verpleegers in hospitale en almal wat omsien na die siekes en behoeftiges, mag God jou seën in jou liefdadigheidswerk. En aan die res van julle, waar jy ook al mag wees, in siekte of gesondheid, mag die boodskap oor jou radio's ons opregte gevoel aan julle oordra. Goeienaand. Die Here se seën rus op julle almal.